Hallo julle en baie welkom by vandagse Prisma Kids. Dit is vir my so lekker om saam met julle hier te wees, maar dit gaan vir my lekkerder wees as ons mekaar weer kan sien. Ek hoop en ek bid dat dit sommer gou sal wees en dat ons weer by die kerk by mekaar kan kom. Ek wil vandag met julle 'n storie deel uit die Bybel uit in Lukas 15. Jy kan vir mama of papa vra om dit saam met jou te lees vanoggend of vanaand as jy dalk wil. Maar hierdie storie het al vir my baie beteken. Nou, dit is 'n gelykenis en ek weet ons het nou al hier by Prisma Kids gepraat oor 'n gelykenis en julle is so slim, julle weet wat dit is. Maar net terwille dat ons van almal dat ons net kan onthou wat dit is. 'N gelykenis is 'n ander manier om 'n storie te vertel. En baie keer het daai storie ook 'n betekenis. En as ons gaan kyk in die Bybel, het Jesus baie gelykenisse vertel van verskillende goed, van talente, van die skaapie, van die verlore seun. En al daai stories het uiteindelik iets vir die mense geleer. En vandag gaan ons gesels oor die verlore skaap. Dit is 'n verhaal wat Jesus vertel het om vir die mense iets te leer. Kom ons luister gou saam na die storie. Vandag se verhaal gaan oor 'n skaapie en sy skaapwagter. Nou, die skaapwagter het dag en nag by sy skape gebly. So sy skapies was hy trots, dit was sy werk. Hy was verantwoordelik vir daai skapies. So hy kon hulle nie sommer net iewers ter los nie. Hy moes hulle mooi oppas en seker gemaak het dat hulle okay is. So hy het baie moeite gedoen en hy was regtig lief vir hierdie skapies. En die skaapwagter het seker gemaak dat hulle by die beste plek was waar daar lekker gras is, groen gras, sappige gras wat hulle magies lekker vol kon maak. En waar die lekkerste koel poele water was. Hy het seker gemaak hy vat sy skapies soontoe. En omdat hy so baie tyd saam met sy skape spandeer het, het hy hulle geken. En hy het sommer vir elkeen van hulle 'n naam gegee. Nou die vergelykenis van vandag, die verhaal wat ek en jy vandag saam mee gaan oorgesels, is die gelykenis van die verlore skaap. Nou hierdie skapies was almal in 'n trop en die skaapwagter in vandag se verhaal het 100 skape gehad. Nou 100 skape is nogals baie as jy dink, as jy in die klas sit, as jy seker 30 kinders. Nou, dit is 3 sulke klasse plus nog 10. So dis nogals baie skape om op te pas, nee, vir al as jy een persoon is. Maar partykeer het dit ook gebeur dat die skape seer gekry het, dalk geval het, of hulle pootjie seer gemaak het, of wat ook al, en dan het hierdie skaapwagter daai grootte skaap opgetel en op sy skouers gesit. En seker gemaak daai skaapie is okay, sy wonde word versorg, hy kry nog steeds lekker grasies en koue water om te drink. En in vandag se verhaal sien ons, elke liewe skapie het hierdie skaapwagter geken, goed geken. Hy het sommer gesien in hulle gesiggies wie is wat se een en elkeen het 'n naam gehad soos ek nou gesê het. En eendag het hierdie skapies rustig in die veld gewei. En daar was een skapie wat baie excited was oor die graspolletjies. Toe sien hy nog 'n graspolletjie bietjie verder van waar die trop was. En hy spring sien toe en hy gaan eet daar in die grasies. En toe hy net so bietjie links en regs kyk, toe sien hy, maar daar is nog graspolletjies. En so begin hierdie skaapie al hoe verder weg beweeg van die trop af. En hy kom dit nie agter nie, want hy is te besig om hierdie lekker soet en sappige grasies te eet. En julle, toe hy net so regs kyk van hom af, toe sien hy, daar is die lekkerste, blouste, koelste water wat hy nog ooit gesien het. En waartoe gaan hy skapie? Reg uit na die water toe. En daar gaan die skapie en hy drink water en hy geniet dit en dis vir hom lekker. En toe sien hy ewe skielik. Maar ek is nie nou naby my skaapwagter of my trop nie. Aan die einde van die dag hierdie skapies na die skaapwagter toe gegaan. Hy het hulle getel, hy het gekyk dat almal daar is, dat niemand seer gekry het nie. Hy het sommer gekyk dat almal se pensies lekker vol is en dat hulle genoeg geëet het sodat hulle vanaand rustig kan slaap. En julle, hy sien toe ons een skapie weg. Hy tel net 99 skapies. Nou wonder ek wat het deur hierdie skaapwagter se kop gegaan. Wonder of hy gedink het, ag, dis een skapie, ons kan maar 'n nuwe een koop.
ik ga niet te veel worry oor hom nie, want die is nou 99 skape, wat meer is als net die enetjie wat weggeraak het. So, dis ok, ons koop maar een nieuwe een. Hy het geweet, hy moet die skapie gaan soek, want hy het omgegeef vir die skapie, en hy het geweet dat die skapie nie minder belangrijk is als die trop van 99 nie. En jylle, hy het begin soek na die skapie, totdat het donker geword het. En eventually het hy die skapie gekry, en het hom op sy skouers getel, en hom teruggedra na die trop toe. Nou, ek wonder, hoekom het Jesus hierdie verhaal vertel, vir sy disciples en vir mense? Hoekom, as jy nou moet dink, en jy dalk die video wil pause, hoekom dink jy het Jesus dit vir mense vertel? Wat wou hy vir hulle geleer het? Ek dink, dat Jesus ons wil leer, dat daar nie een mens is, wat belangriker is as een ander een nie. Partij van ons maaikies is anders, hulle lyk dalk anders as ons, hulle dink anders as ons, hulle praat ook 'n ander taal as ons, en dan partij keer dan dink ons, ons is meer belangrik as hulle. Of jy ken dalk 'n maaikie, 'n boelie of iemand by die skool wat dink, hulle is belangriker as jy. En dan wil ek jy moet dink aan hierdie verhaal, waar Jesus vir ons geleer het, dat hy allemaal ewe lief het. Of jy nou die een skapie is wat weggedwaal het, en of jy deel is van die 99 wat soet was en die geblei het, Jesus is nog steeds lief vir jou, en jy is nog steeds belangrik vir hom. En net so die maaikie waarvan jy nie so baie hou nie, boetie of sissie wat jou so baie irriteer, allemaal is ewe belangrik in Godse oë. Mag jy dit onthou hierdie week, en mag jy rarig een wonderlijke, awesome week hê, en vir allemaal gaan leer dat allemaal ewe belangrik is. En dat nie een van ons mag dink ons is cooler of beter as iemand nie, want ons is nie, ons allemaal is gelijk. Kom ons bid saam. Here, ek sê vir jy dankie vir 'n dag, 'n nuwe dag. Here, ons sê dankie vir die reën wat die laaste week en eintlik die afgelope paar weke so geval het. Here, ons bid ook vir mense wat in droogte sit, dat u daartoe ook sal reën stuur. Here, ons bid vir mense in hospitale, vir dokters, verpleegsters, mense wat siek is. Here, ons dink aan hulle en ons bid vir hulle en hulle families, dat u hulle styf sal vashou. Here, ek bid vir elke maatjie wat vanoggend saam gekyk het, vir elke persoon, Here, dat u by hulle sal wees hierdie week, en dat ons sal onthou dat ons nie beter is as ander mense nie, maar dat ons allemaal gelijk is in die oë. Here, partykeer is ons daai skapie wat weggedwaal het, en partykeer is ons deel van die trop, maar dit maak nie saak waar ons is nie, ons bly vir u belangrik, en as ons wegdwaal, sal u ons altyd kom soek. U sal ons nooit ooit alleen los nie. Here, dankie dat ons dit mag weet, en dankie dat ons die kinders mag wees. Amen. Okay, maats, ek sien julle volgende week weer, en hopelik een van die dae weer in lewende lywe. So ek hoop julle het 'n awesome week, en pas julle self op, draai jou masker, en sanitise jou hande, en wees asseblief, en bly asseblief gesond. Ek sien julle volgende week.